klaar so geplak net om tyd te spaar. Vat jou voorpant, dan vat jy jou agterpant, dan plak jy hulle op die skouer vas waar hulle aan mekaar gestik word. Dan plak jy dit nou vas op 'n papier. Dan meet jy van hierdie kant af tot na jou nek toe, hoeveel jy daar moet bysit. Maak vir jou merkie. Dan hou jy in gedagte jou naadtoelating, jy het nog 'n naad ook nodig, nê, want onthou hier was nou reeds 'n naadtoelating in, maar jy het nou net hier vanaf gemeet na jou nek toe, dan beteken dit jy moet nou nog 'n naad daar kry. Hierdie is jou center back. As hy toe was, as dit was plaas op vou, dan meen dit hier is nie 'n naad ingesluit hier agter nie. Dan moet jy 'n naadtoelating bysit. As dit net 'n hakkie en 'n oogie is, dan sit ons net 1 cm hierso by. En jy trek 'n lyn hier af. Want as jy 'n hakkie en oogie het, wil ons hê hy moet eindig in die middel agter. OK, so hy gaan invou waar jou naadtoelating is en dit is presies waar hulle gaan teen mekaar kom hier agter by die nek en inhak. As dit 'n knoopie en knoopsgaatjie is, dan gaan jy 2 cm ten minste ekstra maak vir jou knoopie om te overlap en dan nog jou naadtoelating bysit. OK, so daai moet jy net maar self uitwerk wat jy daar gaan doen. Ek gaan hom sommer so met die vrye hand gou-gou net so dat julle hom net duidelik kan raak sien daar. Dis nou ons nuwe lyn waarop ons nou werk. So van daai lyn af moet ons nou 4 cm merkies maak. Al die pad tot ons daar by die skouer kom. OK. So ons merk hom nou 4, afhangend hoe breed jy hom wil hê, hoor. Dit gaan nou volgens jou breedte wat jy hom daar wil hê. Ek het hom nou sommer net so 4 geskat hierso, dis 'n ou klein patroontjie. OK, so nou kom ek hierso by die skouernaad. Daar's my 4. Ek gaan nou net op hierdie merkies gou-gou die lyn intrek, dat julle kan sien waar hy nou heen loop. OK, kan jy sien daar loop hy nou. So daai gedeelte is nou wat nou hier agter die nek gaan gebeur. En dan gaan ons hom omdraai, dat hy daar van daai armholte af na hierdie kant toe kom. Draai nou net jou liniaaltjie tot jy sien dit lyk vir jou nou na die regte hoeveelheid wat hy nou daar moet inkom. Ons wil nie te veel hierso uithol nie, want jy kan altyd eers die passing doen en dan weer uithol voordat jy verder aangaan. Moenie bang wees om daai mock-up te doen nie, want dit is so belangrik. Dit vat bietjie meer tyd, maar dis absoluut die moeite werd, want dan pas jou goed op die ou end baie mooi.